Ek groet u dus donderdag die 24ste April. En kom ons praat oor die grootste bedreiging wat hierdie wêreld bedreig. Oud-president Biden het dikwels gesê klimaatsverandering is die grootste bedreiging wat hierdie wêreld in die gesig staar. President Trump het gekom en gesê nee, is klimaatsverandering nie, dit is kernwapens. Dan hoor ons dat kunsmatige intelligensie is dit. Oor die jare het ander gesê is die bio-ontwikkelde pandemics, inval vanuit die buitenste ruimtes, asteroïde wat die aarde tref, oorbevolking, voedseltekorte ensovoorts. Maar as 'n wedergebore kind van die Here glo ek hierdie dinge is bydraende faktore, maar die verwerping van God het sy eniggebore seun behoort aan die bopunt van hierdie lys te wees. Met betrekking tot die laaste dae skryf die apostel Paulus in 1 Timoteus 4 vers 1, maar die Gees sê uitdruklik dat in die laaste tye sommige van die geloof afvallig sal word en verleidende geeste en leringe van duiwels sal aanhang. Deur die gefeestheid van leenaars wat gebrandmerk is in hulle eie gewete, wat verbied om te trou het gebied dat die mense hulle moet onthou van voedsel wat God geskaap het, ensovoorts, ensovoorts. Dan sê hy ook in 2 Timoteus 3 vers 5, mense sal gedaante van godsaligheid hê, maar die krag daarvan sal hulle verloon. So al die tekens dui dat die wegraping en Jesus se tweede koms baie naby is, en dat daar klimaatsverandering, kernoorlog, pestilensies, hongersnood, rampe, smarte sal wees wat hierdie wêreld nog nooit beleef het nie in die laaste 7 jaar. Dit kom, maar ek glo nog dat die verwerping van God en sy eniggebore seun Jesus die grootste bedreiging vir hierdie wêreld is. Nie een van ons is volmaak nie, maar ons moet elkeen seker maak dat ons saligheid en vas is en ons moet nie versuim om daarvan seker te maak nie. Mag die Here u seën. Amen.